Okay, right. Ek gaan begin. Ek weet daar is eintlik nog 20 sekondes, maar daar's so baie om te doen. Eerstens, ons is op YouTube. Ek is baie jammer. Ek is werklik jammer daaroor, maar Woensdag se lesing is nie op YouTube nie, want ek het vergeet om die start knoppie te druk. As julle nie die start knoppie sien, druk nie. Asseblief vra vir my of ek dit gedoen het, want ek wil al die lesings opneem en ek het regtig nog nooit vergeet nie, vanjaar is die eerste keer wat dinge lyk as ons begin skeefloop. So, daar is 3 goedjies, 3 stukkies admin wat ons moet bespreek. En waarskynlik gaan ek nie die slides van vandag klaar maak nie, maar ek gaan hulle ook nie bespreek maandag nie, want ons moet met iets anders begin. So eerstens, kom ons praat ek gou vinnig oor die study groups. Dit sal nie op YouTube verskyn nie. Skynbaar verskyn nie eens in die klas nie. Okay, hou dit aan. Hier dit net. Okay, wat ek net prakties kan voorstel. So die study groups sal altyd so dat jy aan die kant te kom en dit gerieflik of gemaklik gemaak vir almal. Elke jaar is dit anders. So ons het besluit dat ons 6 study groups kan maak. 8 is net vir ons te veel. So ons het 3 dummies, 3 tutors, jammer, ons het meer dummies. So daar's ons study group rooster. Kom ek wys net gou vir julle die tutors. Okay, laat ek net geklaar maak hier. So ons het hierdie 3 tutors. Toon en Josai en Ian. Ek weet hulle prentjies hier by baie skeer hier, maar hulle lyk baie beter as die regte lewe as julle al gesien het. So hulle is die 3 tutors. Ek kan hulle onmoontlik genoeg geld betaal om 8 keer 'n week tutorsessies te hê. So ons gaan 6 hê. En as jy na 'n tutorsessie toe wil kom, moet jy asseblief volgende week weer jou naam hier kom opskryf. Okay. Kom ons maak dit eers net 1 sessie per persoon. En as daar oop slots is, dan sal ons aan die einde van vandag of maandag dan kan jy weer jou naam opskryf en dan extra slots byvoeg. Yes. Yes. Cars and work. Ja. Are you become? Yeah. Okay, right. So apparently, according to Sean, he says that none of the BCom students are active. This is because the labs are BSc labs and the BCom students are not picked up automatically. So I had thought, I still think that if you just go to Darga A, to the sysadmin person, they will activate your car. But Sean is saying, training, that all the BCom students will be added automatically. No, we'll sort it out next week. Sorted out next week. Okay. So I'm really sorry about that. I do tell the tutors to wait downstairs, especially in the evening. People that have access, it's unsafe, and don't want to stay there. But there was a tutor session, so I'm really sorry you missed it. Put your name down for next week. As jy 'n tutor sessie toe wil kom, 'n study group toe wil kom, sit jou naam hier. As hom nie voor speak, kan jy jou naam 2 keer sit, maar net vir vandag sit dit net 1 keer. En om almal 'n kans te gee. En daar's soos van 'n perk van 10 per study group. Omdat as daar te veel mense is, kan die tutor nie vir almal regtig help nie. En die idee is dat die tutors vir hulle sit van individuele aandag kan gee. Okay, so dis study groups. Nou, admin 1.5 is dat Sean en Richard 'n aankondiging wil maak. Yes. Okay, guys. So for Start for CS this week, we are going to do stuff in the Unreal Engine. So I really tried to get it working on the Narva systems, but that is not an option. So
we're gonna have to do some. We're gonna have to work like on a buddy system where 2 people share a laptop or something. But you can download the version of Unreal Engine that we're going to work with is 4.10.5. So you can easily 4.10.4. yeah. So you can easily download it. It's really easy. It's a click and install on Windows. If you please don't try and install it on Ubuntu. You can if you want to, but I wouldn't recommend it. It takes really a lot of time. So yeah, just 4.10.5. It's the newest version. It's like a 3 gig or a 4 gig download, unfortunately. What? 4 gigs? Yes. So yeah, please, if you're going to attend Stuff for CS, make sure that that is installed before you get there. Oh. Clearly, Yaku is an artistic side. Also, Can't you just put it on a local hard disk and pass it around the class? sure. The installation will take a little bit too long to install it there, but I will have it there as well. So if you really don't want to download it, I'll give it to you there. But I would recommend you install it beforehand. Cheers, guys. Richard, what did you want to say? You just not sure. Okay, bodyguard. They're using the buddy system. I'm just kidding. Okay, right. Back to reality. So, admin 2 is a test. Jammer, Afrikaans. Admins, ek het 2 van admins die toets. Ek sê julle maandag en woensdag weer herinner, maar volgende donderdag het ons 'n toets. Toets. En hierdie toets is baie belangrik, is nie 'n nagaan, want ons pas nie almal mooi in nagaan nie. So die toets sal wees in 406 en 305. 406A, 406 en A305. Dit is die eerste gebou, die heel eerste gebou van die ingenieurswese. Die 4de vloer en op die 3de vloer. Ek sal maandag vir julle sê die verdeling gewees, want ek het nog nie presies die getalle waar die vanne presies die helfte verdeel nie. Maar dis nie 'n nagaan nie. Dit is in hierdie lokale net vir die eerste uur. En dan sal ons nou wel nie normale tat hê nie. Ons sal 'n tat hê wat 3 kwartier. 3 kwartier lank. Ja, 2 ure lank. Die toets is veronderstel en moenie bang wees vir die toets nie. Dis nie rarig so moeilik nie. Wat gaan in die toets wees? Al hierdie goeders, veranderlike verklarings, assignments, expressions, input, output, if, while, for en arrays wat ons maandag en woensdag sal bespreek en waar die tat sal gaan na die toets. Maar net omdat ons nog nie 'n tat gehad, beteken nie ons kan nie in toets hê nie. Dat sal nie baie vrae oor arrays wees nie. Julle kan natuurlik oefen in die handboek doen. Net so ja. About the scanner? No. I'm not going to ask you questions about the scanner. En ek gaan ook niks oor data voorstel. Data representation, it's the first lecture, and had to fall away because of a power cut. And I said it's postponed. Let's just see. I think it still says that on the schedule. So ons derde lesing sou oor data voorstelling gewees het. Ons moet nog daar praat, maar duidelik is bespuit tot na die toets. So dit sal nie in die toets wees nie. Ek voel is half verkeerd om vir julle dinge te vra wat ons nog eens behandel het nie. So, hier is verlede jaar se toets. Dit is 'n klein bietjie anderste want die vakansiedae is elke jaar anders. So die pas van die kursus moet bietjie aangepas word. Kan soms 'n bietjie meer insqueeze, soms 'n bietjie minder. So daardie toetse is net voorbeelde. Kyk, die eerste na die standaard as spesifieke vrae. As jy die vraag kan antwoord, kan jy dit fyn, maar dan gaan goeders in wees wat jy nie verstaan nie. En hier is nog ekstra voorbeeldvrae. En die toets gaan basies net soos hierdie vrae lyk. Dit gaan dinge wees soos hier is 'n stukkie kode. Wat is die afvoer van hierdie kode? En daar selfs 'n antwoord. En ek dink iemand het my gevra oor hulle verstaan nie die antwoord nie. So as jy hier klik en jy verstaan nie wat die antwoord is.
waar die antwoord vandaan kom nie. Vra tutor of vra Demi, selfs al is jy nie in 'n studiegroep nie, jy kan nog steeds e-mail stuur vir Sean en vir Jovan. Ek dink hulle e-mailadresse is nou hierop. Nee, okay, ek moet dit bysit. Maar al die ander Demis is, so stuur selfs 'n e-mail vir 'n Demi en vra of hulle net een of ander tyd vir jou kan verduidelik waar die antwoord vandaan kom. Maar ek sal eintlik Sean en Jovan, wat se name nou 'n bietjie, Sean se naam is Sean, Jovan se naam het eintlik nog 'n N en 'n E. Hierdie skerm is net 'n nou. So hulle sal vir jou, hulle sal jou help, sal vir jou tutorial of self kom verduidelik hoe die antwoord bestaan. Okay. So hier is 'n hele paar voorbeelde. Maar die heel belangrikste, ten minste moet jy opdaag vir die toets en dis in A406 en A305. Ek sal hierdie presiese sinne weer herhaal maandag en woensdag, want selfs as jy hier hoor mense altyd wat gesê word nie. As jy enige vrae oor die toets? Okay, cool. So geen vrae. Right, dan moet ons 'n klein bietjie praat oor die projek. En ek wil nie te veel tyd aan spandeer nie. Hierdie bladsy wat die projek beskryf is nog nie volledig nie. So dit beskryf soort van die basiese goeders, maar hierdie spesifieke requirements is nog leeg. En ek gaan dit invul hierdie naweek bestaan, ek het dit net nie opgelaai nie, maar dit is makliker om vir julle die projek te wys as om saam met julle deur 'n beskrywing te lees. So die idee van die projek is ons gaan 'n game skryf genaamd Traversal. Dis 'n eenvoudige game wat jy op 'n reghoek speel en moet kyk of dit werk. Traversal. Vat nog lank. Okay, daar is hy. So, dis die game wat ons gaan skryf. Lyk 'n bietjie vreemd, maar dit is eintlik baie kompleks. Dit is baie vreemd. Okay. So daar's 'n vierkantige bord, reghoekige bord hierste. En jy is speler, die glisteken. En al wat jy kan doen is om rond te beweeg. Op, af, links, regs. Daar's niks skiet nie. Daar is niks spring nie. Niks van daai goed nie. Hier is die target, die teiken. So jy moet probeer om by die teiken uit te kom. Jy kan net rond beweeg. Maar ook op die bord is daar die ander struikelblokke. Maar terloops, iemand het op YouTube, ek weet nie of dit iemand van Romanië is of iemand wat in hierdie klas is nie, maar iemand het gesê, julle hoes te veel op die YouTube video's. So jy moet minder hoes. As jy voorspel dat jy baie gaan hoes, sit agter. Ek kan nie dit sê. Ek weet nie wat dit is. Hoes sagter. Nou wil almal hoes. Okay, kom ons rustig almal een keer saam. Okay. As ongelukkig niks het ons daaraan kan doen nie. Ek gaan beslis nie begin hoes vir hom uitdeel nie. Ek wou gesê daar is hierdie struikelblokke ook op die bord. En as jy 'n struikelblok raak, is jou mannetjie, jou speler is dood. So as ek nou regs beweeg, dan gaan my mannetjie doodgaan want hy raak aan daai oranje struikelblok. Okay, en dan stop die game en dan sien net jou boss. Okay, so dit klink baie maklik, maar elke struikelblok het sy eie eienskap. So as ek rond beweeg, dan beweeg die struikelblokke ook rond. So daar's presiese reëls oor hoe hulle beweeg. Daar's nie baie struikelblokke nie, daar's eintlik net 4. Ons kyk wat hier so staan. Ja, 5 dalk is daar 5. So die eerste tipe struikelblok is hierdie mure. Ek wil eintlik 'n ander bord vir julle wys. Okay. So daar's hierdie mure, waar jy nie kan beweeg nie, waar om jy moet beweeg. En as jy hulle raak, hoor jy jou mannetjie. Ek dink dit mannetjie, maar jy sal om hulle moet beweeg om by die teiken uit te kom. Okay. So,
geluid afskakel. Die irritering. Okay, so daar's mure, struikelblok 1. En struikelblok 2 is dat daar dinge is wat genoem word movers. So daar is 4 tipe movers op hierdie bord en hulle beweeg net in die rigting wat hulle pyltjie wys. So of links of regs of op of af. Maar dat ook hierdie horisontale goedjies langs die kant. So hierdie is horizontal movers en as ek vertikaal beweeg op en af, dan beweeg hulle nie. So ek kan te veel op en af beweeg as wat ek wil. Maar sodra my speler 'n horisontale skuif maak, dan beweeg hulle in die rigting wat hulle sê hulle gaan beweeg. Moet kyk ek gou mooi wat aangaan. So as ek nou horisontaal beweeg, gaan die oranje mover gaan een plekkie op en die pers mover gaan een plekkie af. Hy gaan links en hy gaan regs. So hulle gaan bo mekaar sit en daai twee gaan se posisies gaan hulle omruil. Kom ons kyk of dit waar is. Ja, okay. So elke horizontal movers, die notches, duikies, en elke keer as horizontaal beweeg, dan beweeg hulle in hulle rigting. En hulle hou net aan beweeg, hulle kan boor mekaar beweeg, maar sodra ek aan een van hulle raak, as ek by hulle kan uitkom, okay, dat ek keer verloor. Okay, right. Volgende ding is vertikale movers loop. Dit is bord 5. Okay, presies dieselfde storie, identies dieselfde, hulle beweeg in 'n sekere rigting op en af en links en regs, maar net as die speler vertikaal beweeg. So horisontale beweging maak hulle bly net dood stil staan, maar sodra ek probeer om vertikaal te beweeg, dan spring hulle in hulle rigting. So as jy net die gele dop hou, hy beweeg die hele tyd regs en hy beweeg rondom die bord ook. So as hy aan die regterkant uitgaan, kom hy weer in die linkerkant in. Kom ons maak hom tot by die kant en daar spring hy om. Hy spring van hier af om en kom in die linkerkant in. En op en af werk dieselfde. Okali-dokali. So dis mure en movers en dan is daar switches, hoop ek. Okay. So daar's weer 2 tipe switchers. Daar's horizontal switchers en vertikale switchers, horizontaal vertikaal. As ek horizontaal beweeg, skakel hierdie switch aan en af. Ek weet dit klink baie kompleks, maar is nie reg so. Sien jy, hy skakel af en hy skakel aan. Af en aan. En as ek vertikaal beweeg, skakel daardie switch, die vertikale switch af en aan. So ek kan weer 'n switch beweeg as hy af is. So as ek nou regs beweeg, op hierdie onderste switch, dan is hy so 'n horisontale switch, so my regs beweging, my horisontale beweging, gaan op afskakel, so hy sal veilig wees om op te staan. So ek gaan nie dood as ek nou regs beweeg nie. Dankie tog, my kode werk. Okay. En kom ons kyk of ek kan doodgaan. Okay, nee, daar is hy af. Okay, hoe kry ek hom aan? Kom ek gebruik die boonste een. Die boonste switch is nou af. Maar as ek opbeweeg, is dit 'n vertikale beweging en hy skakel aan en af met vertikale beweging, so hy kan aanskakel, hy gaan toegaan as ek opbeweeg en ek sal op hom staan, so ek sal doodgaan. Okay, maar skien ek weer die klank aanskakel, want dit illustreer my. So, mure en movers en switchers en die laaste tipe struikelblok obstacle stukkie op die bord is sleutels en deure. So dit is eintlik maklik. Hulle is nie horisontaal en vertikaal nie. Die sleutels sluit die deure oop en toe. So as ek vir die eerste sleutel beweeg, en ek kan altyd oor 'n sleutel beweeg, dan gaan al die deure, die 3 rooies, gaan oop gaan, en al die oop deure, die grys is, die 4 grys is onder, gaan toegaan, so hulle gaan rooi raak. So as ek net rond beweeg, gebeur daar niks met die switches en die deure nie. Hulle bly net soos hulle is.
Maar sodra ek oor 'n sleutel beweeg, dan gaan hulle verander van kleur. So tot met daai eerste sleutel op bo beweeg het, al die rooi is grys raak en al die grys is rooi. En ek kan oor die grys beweeg want hulle is oop, maar ek kan nie oor die rooi beweeg en hulle is toe. As ek aan 'n rooi gaan raak, sal ek doodgaan. Ons kyk gou. So kom ek maak gebruik jy daai eerste sleutel. En een sleutel werk met al die sleutels, elke sleutel werk met al die deure op die bord. So hierdie sleutel sal al die deure oop en toemaak. En as ek van die sleutel af beweeg, sal jy sien dat ek hom nou gebruik. Ek het hierdie boonste sleutel een keer gebruik, so ek kan hom nie weer gebruik nie. As ek terug kom beweeg, gaan hierdie goeders nie verander nie. Hulle gaan bly soos hulle is, want hierdie sleutel is opgebruik. Maar hierdie sleutel is nog beskikbaar, so as ek oor hom beweeg, gaan die deure oop en toe. En nou is hy ook gebruik, en ek kan oor die oop deure stap, daar's nie 'n probleem nie, maar ek het reeds gewys dat toe deur gaan my doodmaak. As ek die sleutel optel, verander die deure weer. Ek kan nog steeds van die tyd. Daar's nog een reël, en dit is dat die mannetjie self, die speler, kan net soos die movers, kan hy buite die grense van die bord beweeg. So as ek nou opbeweeg, sal ek weer onder inkom. So ek het opbeweeg, en dan gaan ek afbeweeg. Ek kan eintlik baie maklik by die teiken uitkom, deur net as ons beweeg toe. Dit is 'n simpel bord, dit is nie baie uitdagend nie. Maar hierdie reël van so spring van kant tot kant geld net vir vertikaal. Horisontaal kan ek nie rondom beweeg. So met die teiken kan ek nie dan hierdie onderste beweeg en oorspring hierdie. Ongelukkig nie moontlik nie. Okay, so dis al die reëls. Dis 'n hele paar, maar hulle is nie te moeilik elkeen op sy eie nie. Hierdie sleutels en deure is amper die moeilikste. En dis 'n verbasende pret game. Dit reeds bestaan ergens op die internet, maar ek gaan net vir sê waar nie, so hopelik kry jy dit nie. En as jy dit kry, het is goed vir geheim. Nie dat dit 'n groot verskil gemaak nie, maar net in geval. Okay, so dis amper die hele projek. Wat gaan jy doen met die projek? Wel, jy gaan die bronkode inhandig, die laaste week van die kursus, en ons gaan nie merk, ons kan nie al jou bronkode daai dag merk. Was nie te veel van julle, selfs as die helfte is ons te lui om almal sin te merk. So die manier waarop ons dit merk, is dat daar 'n demo is op die laaste tutorialdag, die laaste donderdag. Een van hierdie moet schedule wees. Ja. So die heel laaste donderdag van die kursus is daar 'n demonstrasiedag. So elke keer as hulle tyd kry, nou daardie tyd kom demonstreer in jou projek. So jy kom sit daar en daar's 3 dinge wat ons toets. Ons toets dat jou program reg werk, so dit met die hele ding implementeer, soveel as wat jy kan, en dit moet reg werk. As daar 'n fout is, as jou speler glad nie kan beweeg nie, of as hy nooit doodgaan nie, daar's 'n ander probleem, dan verloor jy daardie punt. Ons het 'n klomp toetse wat ons loop, en ons probeer soveel as moontlik van die werk doen. Maar jy vind presies hoeveel werk. Die tweede ding wat ons toets, is hoe jou kode lyk. Onthou, ons skryf kode vir ander mense, nie vir die rekenaar eintlik nie. So jou kode moet mooi en netjies lyk, en dan moet nie onnodige kode in wees nie, dan moet nie bizarre snaakse goed in wees nie. So die demies wat jou kode gaan merk, gaan daarna kyk, en fisies jou punt gee van hoe stylvol jou kode is. Het jy mooi kommentaarstellings, en noteer jy mooi, maak alles sin. En die derde ding is dat, hulle gaan vir jou vra om net 'n klein deeltjie van jou program te verander, jou projek te verander. So hulle sal dalk sê dat jou
jy moet die sleutel verander wat jy gebruik om rond te beweeg, of jou kleure van jou speler moet anders te wees, of jy moet maak dat jy nie bo en onder uit kan gaan nie. Daar's klomp verskillende take wat hulle vir jou kan vra. En ons sal van jou verwag om die verandering daar te maak in die TAT of in die projek demo, net om seker te maak dat dit jou kode is. As dit nie jou kode is nie, is mense gewoonlik nie in staat om dit te verander nie. Maar as hulle self die kode geskryf het en dit verstaan, dan is dit gewoonlik triviaal maklik. So dit staan 3 goeders waarmee ons werk. Ek sal weer oor die projek praat, nader aan, en ons het nog nie genoeg gedoen om die projek te implementeer nie. So jy kan probeer om nou te begin om van die projek te skryf, maar eintlik volgende week moet ons nog werk met arrays, skikkings, het ons nodig om, dat jy kan selfs begin om die projek te skryf. So hierdie is basies amper net 'n tuister. Okie, 25 minute verby, 25 minute oor. Kom ons praat oor ons slides wat ons moet klaarmaak. Net vir dit, is daar enige vrae oor die projek? Jy kan, as jy reeds kan programmeer en jy wil dit baie fancy maak, dat dit wonderlike goed kan doen, is dit piek fyn. Jy kan soveel bysit as wat jy wil, maar jy moet die minimum vereistes van die projek bevredig. So dit moet die reëls reg implementeer, dit moet ons toetse kan deurkom, en kode moet netjies wees, en jy moet daarom kan verander. Ander mag ons moet vra. Okay, right. So, almal is gelukkig gerig? Okay, cool. Kom ons praat oor die programontwikkeling. So gister het ek vir julle hierdie prentjie gewys in die heel eerste paar. En hierdie slides is baie teleurstellend, wat wil sê dat programontwikkeling is net alles om bugs te kry. En ek weet nie of dit heeltemal waar is nie. Mens gebruik soms baie van jou tyd om die probleem te probeer oplos. Net om te dink, hoe gaan ek dit op die heel beste manier doen? Wat is die oplossing vir hierdie probleem? Ek moet 'n program skryf wat een of ander game implementeer. So, watter kode gaan ek skryf? Hoe gaan ek my kode organiseer? Maar ja, 'n groot deel van 'n program skryf is om die bugs uit te haal. Jy sou kon sê dat die heel eerste bug wat jy het in jou program is dat hy niks doen. En jy het nog nie begin. So die eerste bug wat jy regmaak is om net te begin om kode te skryf. En dit is vreemd eintlik om bugs reg te maak, want die hele tyd is puzzles. Baie van rekenaarwetenskap is net om puzzles op te los, of raaisels op te los. So, my program werk nie, hy dra homself snaaks, wat sou verkeerd kan wees? Hoe gaan ek uitvind, hoe gaan ek dit regmaak? Dit is baie windender as wat dit klink, wat ek het laat klink. Debugging, ontvouting van programme. Daar is altyd 'n verduideliking, die rekenaar is nie magies nie. As hy iets doen wat jy nie verwag nie, is dit omdat jou verwagtinge verkeerd is. So jy verwag hy moet 5 druk, maar die program is eintlik reg. Die antwoord is 6. Of dit kan wees dat jy verwag die program moet 5 druk en hy moet eintlik 5 druk. Dit is die regte antwoord, maar hy het 'n foutjie in en hy druk 7. Wat ook al. Daar's altyd 'n verduideliking. En dit help soms om net aan iemand anders jou kode te wys. Selfs as daai persoon al weet jy daai persoon is dommer as jy is. Kan jy jou kode wys en hulle sien nie noodwendig die fout nie. Net die idee daarvan dat jy iemand wys en moet probeer verduidelik wat jy kode doen. Pietie help om die fout te kry. Ek probeer dit doen, maar my program werk al die tyd. Hy doen iets wat ek nou net raak gesien. Ek is so jammer om jou tyd te mors, Pietie. Gaan maar terug na jou Facebook of iets. Soms kom Pietie daaraan. Jy weet Pietie is absoluut die domste persoon in die klas en hy sien onmiddellik jou fout. Hoe is dit moontlik? Nou, Pietie kyk met vars oë en soms maak hy 'n klein foutjie, kom op en dit weg is. Wie weet wat. En Pietie het dan net 5 ure lank geswat en kom op punte en hy sien dit toevallig raak. So dit is net hoe dit werk en nou. Ek dink dis 'n baie simpel idee, maar skynbaar was hy een van 'n groot rekenaarwetenskapmaatskappy wat 'n teddybeer aangehou het en as jy 'n fout gehad het, ek draai misschien dat die teddybeer verduidelik en die feit dat jy dit aan so dom ding moet verduidelik sê jou gehelp het, maar ek sou raai eintlik die feit dat jy so verneder word om vir jou kollegas van 'n teddybeer te verduidelik, het meer gehelp om foute te kry. Hierdie oorsit van belangrik is, ek sien die eerste ouens wat gehelp het om 'n rekenaar te bou, die eerste programmeerders.
As soon as we started programming, we find to our surprise that it wasn't as easy to get programs right as we had thought. I can remember the exact instant I realized that a large part of my life from then on was going to be spent finding mistakes in my own programs. Hoe waar? Ek weet nie wat 'n deel van jou lewe jy gaan spandeer nie. Kom ons sê 80%. Ander, jy moet slaap ook, so 20% slaap. Of iets. Lincoln het alles gesê wat mens kan sê. If I had 8 hours job done at job, I spent 6 hours sharpening an axe. Ek dink dis regtig relevant hier, maar dit is 'n interessante ding. Jy moet seker maak jy het die regte tools en dat jou tools reg werk, dat jou tools verstaan voor jy 'n aksie vat. So as daar 'n fout in jou program is, dit help jou om net iets te verander, die for loop 'n bietjie aan te pas en te kyk of dit dan skielik begin werk. Net omdat jy 'n klein verandertjie maak in die program, beteken nie dat hy gaan regkom. Jy moet verstaan wat verkeerd is met jou program. So dis baie meer dinkwerk as doenwerk. Kom ons kyk na 'n voorbeeldjie. En dit is eintlik 'n interessante voorbeeld. Ons wil getalle faktoriseer. So ons weet elke getal, soos 3 × 7 × 7 tot 8, kan ons skryf as die produk van 'n klomp priemgetalle. Elke getal kan op 'n unieke manier geskryf word as die produk van 'n klomp priemgetalle. En as jy nog nie bewys dat wiskunde nie is baie maklik ouer is. So 17 wat 'n priemgetal klaar is, kan jy net op 'n manier skryf as die produk van priemgetalle. Hy is net 17 homself. Maar 98 is 2 × 7 × 7. Dis die enigste manier hoe ons 98 kan skryf. Daar's geen ander kombinasie van priemgetalle wat ons 98 gee nie. En hierdie enorme getal is die produk van daai 2 priemgetalle. Om die waarheid te sê, alle encryption, jou paswoord, by die universiteit en by die bank en enige plek op die internet, word waarskynlik so ge-encrypt, verskuil. Nie heeltemal so maklik om nou te verduidelik nie, maar dit gebruik 2 enorme priemgetalle wat hulle met mekaar maal. 200 syfergetalle. Daardie encryption, daar's verskillende metodes, maar die mees gewild metode is naam as RSA. En dit gebruik die produk van 2 enorme priemgetalle. So as ons priemgetalle kan faktoriseer, kan ons encryption breek op die internet. As iemand 'n manier kry om vinnig priemgetalle nie priemgetalle nie, enige getal te faktoriseer, dan gaan alle passwords onmiddellik useless raak. Amper. Enigiets wat hierdie stelsel gebruik of verwante stelsels sal onmiddellik oopgemaak word en daar is baie plekke, baie venues wat RSA gebruik vir encryption. As dit gebeur sal ons beslis, dit sal nie einde van die dag wees nie, maar ons sal beslis baie groot planne moet maak. Dalk sal die wêreldekonomie in duie stort. Opwindend. Okay. So kom ons skryf 'n program wat priemgetalle, of nie priemgetalle nie, wat getalle faktoriseer. En ons getal gaan baie eenvoudig wees. Okay, focus. Focus. Ons program gaan baie eenvoudig wees. Baie dom. Hy gaan iets gebruik wat genoem word brute force, brute krag. So in steede daarvan om 'n slim algoritme te hê om 'n getal te faktoriseer, kan ons basies net alles probeer. Alle priemgetalle probeer. En ek weet nie eens wat 'n priemgetal is nie. So ek gaan nie eens net priemgetalle probeer, ek gaan alles probeer wat ek kan kry. So, byvoorbeeld, stel ek moet 3 miljoen faktoriseer. Ek gaan begin by 2 en sê, wel, deel 2 daarin. En toevallig deel 2 3 keer daarin. So, ek gaan daardie groot getal, ek weet in 3 van sy priemfaktore, ek gaan hom deur 8 deel, al 3 deel, en dan kan ek hierdie volgende getal. So dis great, want ek het nou iets gedoen wat ons baie in RW doen, baie in rekenaarwetenskap doen. Ek het 'n probleem gevat wat moeilik lyk, soos om hierdie getal te faktoriseer, en ek het verminder, ek het opgebreek in 'n baie kleiner probleem. My getal is nou baie kleiner. So dit is my aanduiding dat ek op die regte pad is. So dan moet ek hierdie kleiner getal faktoriseer. En ek weet al klaar dat 2 is nie 'n faktor nie, want ons het maar net deur 2 gedeel soveel keer as moontlik. Ek het al die 2 faktore uit 3 miljoen gehaal.
Dan ek twee gaan 3 keer daarin, so dis goed. So nou werk ek met hierdie getal. Ek probeer 3 in daardie getal indeel. Gaan nie in die, probeer 4 in hom indeel, werk nie, 5 in hom indeel, 6 in hom indeel, 7 werk. 7 gaan 67.000 keer in hierdie groot getal in. 469.000. So 7 is ook 'n faktor. So nou het ek 'n kleiner getal waarmee ek aangaan. 8 probeer ek indeel, 9 probeer ek indeel, 10, 11, 12, 13 gaan 2 keer in. Dan bly oor met 3, 9, 7. En probeer 14 indeel, 15, 16, 17, aan en deur al die getalle, 21, 22, 23, 24, tot ek uiteindelik uitkom by 3, 9, 7, wat net mooi 1 keer rond ingaan. So hy is die laaste faktor. 3, 9, 7 is 'n priemgetal op sy eie. So die faktore van 3 mal 4 baddewaal is 2 mal 2 mal 2, mal 7, mal 13, mal 13, mal 3, 9, 7. En my programmetjie gaan van hierdie faktore kry. Hy sal die getal van my priem faktoriseer. So hier is my program. Hy lees die getal gefaktoriseer van die command line af, en hy gebruik 'n law. Ons sal nog nie gebruik in die klas nie, maar dit is basies identies aan 'n int. Hy kan net groter getalle stoor. 'n int kan getalle stoor tot omtrent so 4 biljoen. 'n long kan getalle stoor van met 30 desimale syfers. So ek weet nie wat ek genoem nie. Cool. So ek gaan lang as ek kan int gebruik, en dan is 'n for loop. Ek loop van 0 tot by n. Ek probeer elke getal as 'n faktor. En elke getal doen ek die volgende. Terwyl I nog 'n n kan indeel, so terwyl die res nul is, weet ek ek 'n faktor gekry. So deel n deur I. Deel hom in. So as ek 2 gekry, deel hom 1 keer in. En hy is nog steeds 'n faktor, deel hom weer in, deel hom weer in. Tot 2 nie meer 'n faktor is nie. En dan is ek aan die einde van my while en my for loop beweeg ons na die volgende potensiële faktor. En elke keer as ek 'n getal kry wat indeel, druk ek dit op die skerm. Ek wil my op die skerm sien wat al die faktore is. So, soos hierdie slide sê, hierdie program het baie foute. Maar ons begin dikwels met so 'n program. Ons begin, jy skryf 'n program, ek skryf 'n program, ek het nou die klasse program geskryf met 'n enorme fout in. Ek het die public class naam verkeerd gehad en ek het dit nie opgemerk nie. Maar dit was 'n groot fout en die program, die vertaler sal beslis vir ons sê wat die foute hier is. So hy begin sommer, is 'n klomp boodskappe druk, maar hier is die eerste een. Hy begin sommer deur te sê dat ek lyn 4 aan die begin by die for raak gesien het en dit besef daar's 'n fout. En die fout is dat hy 'n komma punt verwag het. So kom ons kyk gou 1 2 3 4 en hier by die for sien, sê hy, ja, daar's 'n probleem. En die probleem is dat hy hier 'n komma punt verwag. En hy het nie gekry nie, dan gaan hy maar aan na die volgende lyn en dan die for tref te skryf. Ja, ek het vergeet om 'n komma punt te sit. So Java gee my hierdie boodskap en 'n paar ander en dit is sintaksfoute, vertaaltydfoute, compile time errors. Ek het net verkeerde onwettige Java gebruik. Ek het sintaksfoute in die sintaks gemaak van Java. Okay, so ek kan hulle almal identifiseer met daai vertaler boodskappe. Dan met 'n komma punt, 'n komma punt, 'n komma punt, 'n int. Wie het dit nie eens raak gesien nie? Dit is regtig 'n briljante klas. Een persoon is nie briljant, dit baie was dit. Maar ek het ook raak gesien as ek die program getik het nie. Wat te sê, ek het natuurlik net die komma punte getik, sonder om op te merk dat die weg is. So terug gaan na die slide en dink, ek wil die komma punte weggelaat het. So mens merk nie in sulke klein goedjies op nie. Okay, right. So, daardie 4 foute is reggemaak, my program gaan nou werk. Ek voer hom uit. Oh no. Ek gee my exception as ek uitvoer. Maar dis okay, ek het net vergeet om die command line argument vir hom te gee. Ek weet nie vergeet om hom daardie n te gee, wat op die command line moet staan. Yes. I know. That's why I have more slides. You're stepping on my jokes. Dis baie belangrik. As iemand 'n grappies vertel, slides wys, don't step on the punchlines, people. Try to work here. What do you want? Blood? That's all joke. Okay. Okay, sorry.
Jy's heeltemal reg. You're absolutely right. Many more errors to come. How many do you see? Only one. Oh, no. I've got 16 more slides. Yes, geez, indeed. Okay, here's the volgende fout. Ek kies om 98 om te faktoriseer en die simpelprogram druk arithmetic exception division by 0. Wat het verkeerd gegaan? Hier moet ek weer iets. Ek deel daar weer I. En I begin by 0. Damn it, hoe so cheap as dit? Wat kry my dat beskryf? Dis onmoontlik dat 0 'n faktor kan wees van n. En 1 kan ook nie 'n faktor wees nie. Wel, 1 is altyd 'n faktor, maar ons wil nie 1 hê nie. 1 is nie 'n priemgetal nie. So hierdie 1 moenie by 0 begin toets nie. Want as ek daar probeer om die res te vat en as ek hier probeer om die te deel, gaan ek 'n deling deur 0 probleem kry. So jy moet nie by 0 begin nie. Hy moet by 2 begin. Nie te start at 2. Want 0 en 1 is nie, kan nie faktore wees nie. Of nie priemfaktore nie. Okay, reg, so ons maak dit reg en ons loop weer ons program. Werk of nie werk? I fixed my error. Thank you, I did. Oh no! Infinite loop. Oh, dit is baie ernstig en nou moet ek dit al seker. En hoekom? 2 kan 'n moontlike faktor wees oor en oor en oor. Ja, hierdie getal is nie 98, is nie 298. Weet jy wat? Sê. Wild, curly braces, right. So ek vergeet om krulhakies rond my wild te sit. Dit beteken, ek wil nie eens julle moet weet, julle moet altyd krulhakies sit. Maar as ek nie krulhakies sit, gaan Java dink, net die eerste ding, system.out print, is binne die waar. En ek dink hierdie n gelyk aan 1, die gedeelte I, is buite die waar. So hy gaan, nie hierdie ding uitvoer nie, hy gaan net die hele tyd sê, kan ek weer 2 deel ja, so print het op die skerm, kan ek weer 2 deel ja, so print op die skerm, oor en oor en oor. So dit is beslis 'n fout. Net omdat ek geïndenteer het, beteken nie dat ek moet indenteer, absoluut, maar ek moet ook nie krulhakies rond die waal skryf. Right, goed. Panel mistakes? All mistakes, good, it's gonna work. Okay, so it works a little better. It werk 'n bietjie beter, maar nou druk ek dan 2 7, wat presies die faktore is van 8 Maar ek sou baie graag vir gehad het hy moes hier 'n new line druk. Ek kan sommer sien my program het nie 'n print line doen nie. En as ek vra vir Java factors 5, program persoon wat gesê het my program werk, dan druk hy niks. En as ek van vra om 6 te faktoriseer, dan druk hy net 'n 2. Waar's die 3? Waar's die 5? Waar's 'n new line? Okay, so hoe gaan ek dit kry? Soms, as jy nie verstaan waarom die program iets doen nie, dan moet jy try-stellings gaan insit. So ekstra kode wat ek in my program gaan insit, in die program, wat vir my gaan wys wat die program dink hy doen. Ek gaan veranderlikes druk terwyl hy oor besig is werk, om dit vir my te wys wat aangaan in die program. So ek verander daai na 'n print line, elke faktor op 'n eie lyn te skryf. En hier sit ek by trace, system print line, trace I en N. So na hy al die sê maar 2 is uitgehaal het, gaan hy vir my druk, ek het nou net trace 2 is uitgehaal, en N is wat oorbly, na die 2 is uitgehaal. So dit lyk as dit werk. Daar is factors 5. Druk hy vir my, ek het nou net al die 2's uitgehaal, maar ons weet daar is nie enige nie, en wat nou nog oorbly is 5. En ek het al die 3's uitgehaal, maar daar is nie enige nie, so dat oorbly is 5. Ek het al die 4's probeer uithaal, wat oorbly is 5. En dan nou die for loop op. Daar is nie meer getalle nie, want jy het nou by n uitgekom. So die probleem is, na hierdie for loop, is daar nog n oor. Want ek het net geen faktore vir hom gekry nie. En dieselfde met factor 6. Hy kry 'n 2 se faktor, en hy haal dit uit en skryf dit op die skerm. Hierdie 2 kom van hierdie print line af, dis piek fyn. En dan druk hy try, so beteken hy al die 2's uitgehaal uit 6 uit, en wat oorbly is 'n 3. Maar dan nou die program op, want die for loop maak klaar,
Dalk moes hy nog hier gedruk het, maar die probleem is duidelik. Daar bly iets oor aan die einde, na die voorbeeld, en ek vertoon dit met u. So ek kan dit regmaak. Dit sê my net wat die fout is. Ek kan dit regmaak deur aan die einde by te sit. As hierdie voorbeeld klaar is, en n is groter as 1, so dan bly nog iets voor, dan moet ek n vertoon. Die 5 of die 3 wat oorgebly. As n gelyk is aan 1, beteken ek al die faktore uitgehaal, daar's niks meer faktore oor nie, en dan gaan ek net 'n print baie doen, want ek wil hê dit moet mooi na die volgende lyn toe beweeg. Ek het nog 2 minute. Ons gaan nie die slides klaar maak. Dan die belangrikste, interessantste goeters gaan ons nie by uitkom nie. So nou werk my program 100%. Soort van. Ek kry al die faktore, hy vertoon dit op die skerm, maar daar is nog steeds 'n fout in my program. En dis nie 'n werkingsfout nie. Hy is net te stadig. So as ek 'n baie groot getal probeer faktoriseer, dan vat hy net bloot te lank. So daar is iets wat ek kan doen om dit te verbeter. As jy 'n performance probleem het, dan moet jy ons algoritme aanpas. Hierdie brute force idee van na al die getalle te kyk is onnodig. Ek hoef net te kyk oor die vierkantwortel van n. Want enige primfaktor gaan kleiner wees as die vierkantwortel. Gelyk. Ek gaan nie nou meer verduidelik daar nie. As jy dit nie weet het van wiskunde nie, daai i kleiner as n. Kyk na te veel getalle. So ek gaan dit minder maak. Ek gaan dit n gedeel deur n maak. En as jy die ander kant vat, dan sien dit beteken i maal n moet kleiner as n wees. Okay, so nou dink ek my program werk en hy's baie vinniger. Ek het hom nie op hierdie rekenaar by die huis getoets. As ek as die eerste faktor sê maar 18 syfers het, so 18 syfers getal, daardie ene. 19 syfers het. Dan vat die rekenaar 11 sekondes om te faktoriseer. As ek dink daai labels is dan verkeerd, heel bo. As ek die slim manier gebruik, en ek daai label is, dan vat hy net 11 sekondes. Maar as ek my oorspronklike dom manier gebruik met na al die getalle kyk, dan sal 18 syfers sal 1.100 jaar vat, eeue vat. En 21 syfers, in die grootste faktor, wat met die slim manier 4 minute vat, sal op die dom manier 75.000 jaar neem. So dit maak 'n groot verskil. Ongelukkig is selfs hierdie slim manier nog nie goed genoeg om RSA ons encryption te breek nie. Dink dis die laaste slide. Wel, ja, ons kan maar nog vinnig daarna kyk. Coolio, right, baie dankie. Ek sien julle maandag.